Goeiedag en baie welkom by hierdie erediens. Ek wil ook in die besonder welkom sê vir SA Gemeente Noordwijk, wat ook by hierdie diens inskakel. Nou, ek wonder of dinge by jou huis werk, ook soos wat het by my huis werk. Ek dink ons as mense is so lief daarvoor om dinge te soek. Na die soveelste soektocht hierdie week na sleutels het ek net achtergekom dat ons as mense nie lief daarvoor is om dinge op hulle plekke noodwendig te sit nie. Ons hou daarvan om dinge vir onszelf te compliceer. Ons hou daarvan om ons sleutels op plekke te sit waar ons dit nie sommer vinnig weer gaan kry nie. En dan sê ons altyd wanneer ons uiteindelik ons sleutels gekyk het, dis altyd op die laaste plek waar jy gedink het dit sal wees. En natuurlik sal dit op die laaste plek wees waar jy soek, want dit is die laaste plek waar jy soek. Die plek waar jy jou sleutels kry op die einde van die dag. Maar ek dink ons as mense is so lief daarvoor om dinge te soek. En ek wonder of dit nie ook waar is wanneer dit kom by ons lewe in die teenwoordigheid van God nie. Ek dink wanneer dit kom by ons geloof of by ons siening van die Here, dan is ons ook mense wat soekend is. Die Bybel is vol stories en verhale van mense wat oor die eeuwe heen vir die Here gesoek het. Gesmag het na die Here in die konkrete situasie van hulle lewe. Gesoek het na die Here in hulle vreugdes, maar ook gesoek het na die Here in hulle seer en hulle pyn. In 'n sekere sin sal 'n mens kan sê dat ons as gelowiges soekers is. En in vandag se skriflesing kom ons ook agter dat ons deur die eeuwe heen ook extreme maniere gevind het en metodes gevind het om die Here te soek. In die verlede het ons selfs offers gebring aan die Here, aanvanklik klein, en later het daardie offers groter en groter geword, soveel so dat ons naderhand ons kosbaarste besittings, as 'n ou dit nou in die antieke wêreldbeeld wil sien, ons kinders vir die Here geoffer het, net so dat ons vir die Here kan wys dat ons na hom soek, dat ons na hom smag in die konkrete situasies van ons lewe. Nou vandag se tema waaroor ek met jou wil praat is die vraag, waarna soek jy? En ons gaan vandag een van hierdie extreme metodes raak lees in nummer 6, hoe mense in die verlede na die Here gesoek het in die midde van hulle eie lewenssituasies. Die Here het aan Moses opdrag gegee om met die Israeliete te praat en vir hulle te sê, wanneer iemand, 'n man of 'n vrou, 'n besondere Nasareer gelofte aflê om hom aan die Here te wy, moet hom weerhou van wyn en bier. Hy mag geen druiweasyn of ander asyn drink nie, geen druiwesap nie en ook nie druiwe of rozijntjies eet nie. Die hele tydperk van sy wyding mag hy hoegenaamd niks eet wat die wingerdstok voortbring nie, selfs nie druiwepitte of doppe nie. Vir die volle duur van sy Nasareer gelofte mag hy nie sy hare of sy baard skeer nie. Hy is iemand wat vir die Here afgesonder is en hy moet sy hare vrylik laat groei totdat die tyd van sy wyding aan die Here verby is. Gedurende die tyd van sy wyding aan die Here mag hy nie naby 'n lijk kom nie. Selfs as sy pa of ma, broer of suster sterf, mag hy hom nie verontreinig deur aan hulle te raak nie, want sy hare is die teken van sy wyding aan God. Solang sy Nasareer gelofte van krag is, is hy afgesonder vir die Here. Maar as hy hom verontreinig deur aan iemand te raak wat onverwags in sy omgewing te sterwe kom, moet hy sy hare afskeer op die dag waarop hy rein verklaar word. Op die 7de dag moet hy sy hare afskeer. Op die 8de dag moet hy 2 tortelduwe of 2 ander duwe na die priester toe bring, by die ingang van die tent van ontmoeting. Die priester moet dan 1 duif as 'n sondeoffer en die ander as 'n brandoffer voorberei en daarmee vir die Nasareer versoening doen vir die oortreding wat hy onbewus begaan het deur aan die lijk te raak. Op dieselfde dag moet hy begin om sy hare te laat groei. Hy moet hom opnuut as Nasareer aan die Here wy en 'n jaar oud lam as skuldoffer bring. Die vorige dag moenie gereken word nie omdat hy sy Nasareerskap verontreinig het. Die gedeelte waaruit ons sopas saam gelees het, vorm saam met die eerste 5 boeke van die Bybel, Genesis tot by Deuteronomium, iets wat die antieke Israeliete die Torah genoem het, of wat ons in Afrikaans kan vertaal met die wet of met die weg. Nou, hoekom het die ou Israeliete dit die weg genoem? Want hulle het geglo dat dit die weg is waarop enige goeie gelowige mens moet loop. Want dit vertel vir ons die wette van God, of ten minste die wil van God. Dit vertel vir ons wat ons op sekere dae mag doen en op ander dae nie mag doen nie. Dit vertel vir ons wat ons mag eet en nie mag eet nie, of wat ons mag aantrek en nie mag aantrek nie. Met ander woorde, hulle het geglo dat dit vir ons 'n riglyn is oor wat die Here vir ons wil hê. Dit omvat ons ganse lewe in die aangesig van die Here.
Maar in specifiek nummer 6 word daar vir ons vertel van een baie speciale gelofte wat jij als een gelovige kon aflee als jij jouself wou toewy aan die Here. En dit het bekend gestaan as die Nasareer gelofte. Nou dit was een reusachtige gelofte wat enige gelovige van daardie tyd kon afgeleid. Want dit het 3 dinge van jou gevra. Die eerste ding wat het van jou gevra het is dat jy vir die tydperk van jou Nasareer gelofte nie wijn sal drink of enige druiweprodukte sal inneem nie. Nou om dit van een antieke mens te verwag was een reusachtige uitdaging geweest. Want ons moet onthou, saam met enige gefees in die antieke tyd was daar wijn wat gedrink is. Saam met elke liewe sabbatsete wat elke 7de dag plaasgevind het, was wijn een baie belangrike gedeelte van die ete geweest. En feitelijk met elke liewe ete was daar wijn betrokken geweest. So om vir die antieke mense te vra dat hulle vir die tydperk van hulle Nasareer gelofte nie wijn moet drink of druiweprodukte moet inneem nie, was een reusachtige uitdaging vir enige iemand om te doen. Die tweede ding wat jy moes doen vir die dier van jou Nasareer gelofte, was dat jy nie jou hare mag gesny het of jou baard mag geskeer het nie. So wanneer jy enige iemand gesien het in die straat in jou klein ou dorpie waarin jy gebly het, en hulle hare was lang geweest of hulle baarde was extra lang geweest, dan het jy geweet dat hierdie persoon 'n spesiale Nasareer gelofte aan die Here afgelê het. Die derde ding wat jy nie mag gedoen het vir die dier van jou Nasareer gelofte nie, was jy mag nie aan 'n lijk geraak het nie. Nou vir ons as moderne mense is dit nie veel moeite om nie aan 'n lijk te raak nie, ons sal dit met groot graagte doen. Maar in die antieke tyd was dit ook 'n groot uitdaging om vir iemand te gee. Want dink jouself 'n bietjie in hoe die antieke families gelyk het. Verskillende generasies het in een huis by mekaar gebly. Jy het gewoonlik saam met jou ouers gebly en saam met jou kinders en dalk selfs ook saam met hulle kinders, almal in een huis of in een gemeenskap. En die dood was iets algemeen in daardie tyd. Mense het baie vroeër gesterf as wat hulle vandag doen en mense het nie in hospitale of in klinieke gesterf soos wat hulle gewoonlik in vandagse tyd doen nie. Mense het in die huis gesterf. So dit sou nie vir 'n kind van die antieke tyd snaaks gewees het om met die dood gekonfronteer te word nie. Daar sal selfs van die kind verwag geword het in enige huishouding om in te spring en te help as ouma of oupa gesterf het, om te help om die liggaam te reinig en dit te balsem en dalk selfs ook uit die huis uit te dra. So om vir 'n antieke mens te sê dat hulle nie aan 'n lijk mag geraak het nie, was ook 'n reusagtige uitdaging om te doen. Die vraag is dan nou, hoe lank het so 'n Nasareer gelofte geduur? Ons is nie heeltemal seker nie en dit klink of die tye van die Nasareer gelofte gewissel het afhangend van wie die Nasareer gelofte afgelê het. Ons weet dat dit vir sommige mense 30 dae geduur het en vir ander mense het dit dalk al jare geduur om hierdie Nasareer gelofte af te lê. Dat daar mense is wat vir jare hierdie dinge in hulle lewe prys gegee het. Ons lees selfs in die Mishna van 'n vrou wat dit oor jare lank oor en oor gedoen het. Hierdie Nasareer gelofte. So dit was 'n reusagtige gelofte om af te lê teenoor die Here. As die tydperk van jou Nasareer gelofte verby was, het jy dan na die tempel toe gegaan en dan moes jy 'n offer aan die Here bring by die tempel, maar dit was 'n baie duur offer gewees om aan die Here te bring. Geleerdes sê dit was so 'n duur offer gewees dat jy as individu dit onmoontlik op jou eie sou kon betaal het nie. Jy sou die hulp van jou gesin of van jou familie of van vriende in jou klein ou dorpie moes gekry het om jou te help om hierdie Nasareer gelofte te betaal. 'N Voorbeeld hiervan lees ons in Handelinge 21 waar daar van Paulus gevra word om iemand te help om hulle Nasareer gelofte se offer te betaal. Die vraag is dan nou, hoekom sou die antieke mense deur sulke extreme metodes en rituele gegaan het? Hoekom het hulle dit gedoen? Ek dink die antieke mense het net soos ek en jy vandag 'n behoefte om die Here in hulle die konkrete situasies van hulle lewe te ervaar. Mense het nog altyd na die Here gesoek en na die Here gesmag. En een manier hoe mense gedink het hulle nader kan kom aan die Here was om hierdie verskriklike gelofte af te lê, om hierdie gelofte as het ware te betaal in die aangesig van die Here. Is dit nie ook maar my en jou verhaal nie?
soek en smag ek en jy nie ook maar na die Here in die konkrete situaties van my en jou lewe nie. Ons wereld gaan deur 'n moeilike tyd, ons hoef dit nie eers vir mekaar te sê nie. Mense sterf, gesinslede is ernstig siek in die hospitaal of dalk selfs by die huis. Werke is besig om verlore te raak en besighede is besig om toe te maak en in die midde van dit alles wonder ons waar is die Here? Dan soek ons en dan smag ons na die Here en ek dink dit is absoluut menslik om dit juis in hierdie tyd te doen. Maar die vraag wat ek wil vra is, waarna soek ek en jy? Hoekom is ons so hard op soek? Ons glo mos immers, ons Here het mens kom word, het Immanuel kom word, God met ons kom word in sy Seun Jesus Christus. En nog boop dit, het die Here vir ons sy Gees gegee, wat in elkeen van ons harte leef, as 'n waarborg van sy konstante teenwoordigheid in my en jou lewe. Soek ek en jy nie so hard na die Here, dat ons eintlik half hierdie oogklappe op ons oë het, en nie besef, dat die Here toe al die tyd by ons teenwoordig was nie. Dalk is my en jou verhaal soortgelyk aan Moses se verhaal. Ons almal ken die verhaal van Moses en die brandende bos waar Moses by hierdie brandende bos afgekom het en die Here deur hierdie bos met Moses gepraat het en Moses amper geskrik het. En die vraag is, is daar nie ook oral sulke brandende bosse rondom ons waar die Here by ons teenwoordig is, maar ons is so blind en so vasgevang in ons eie seer en pyn dat ons die Here dalk net nie raak sien nie. Waarna soek ek en jy so verwoed? Mag ek en jy die troos hoor dat die Here by ons teenwoordig is deur sy Gees, dat hy ons nooit sal verlaat of in die steek sal laat nie. Hy het immers Immanuel kom word, God met ons kom word, in die konkrete situasie van my en jou lewe kom word. Wat meer het ons nodig as dit? Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie vir nog 'n nuwe dag in ons lewe. Dankie dat ons hierdie genade tyd kan hê om stil te kan word in U teenwoordigheid en te kan weet dat U by ons is. Ten spyte van alles wat ons rondom ons sien en ervaar, Here, dankie dat ons die belofte kan hê dat U deur U Gees in ons harte leef. Ja, Vader, ons is soms so blind vir U teenwoordigheid en ons soek soms vir U op verskillende plekke en in verskillende situasies. Vader, mag ons dalk na binne kyk en U daar raak sien en weet dat U ons nooit sal verlaat of in die steek sal laat nie. Vader, ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het by hierdie erediens. As jy graag meer van ons boodskappe wil sien, is jy welkom om 'n draai te gaan maak op ons Facebook blad. Dit is Die Kerk, of jy is welkom om 'n draai te gaan maak op ons YouTube kanaal, wat ook bekend staan as Die Kerk. En as jy dalk boodskappe op jou foon wil ontvang elke keer wanneer ons nuwe inhoud op ons sosiale media plaas, is jy welkom om die subscribe knoppie te klik op YouTube en ook op die klokkie langsaan, dan sal jy elke keer 'n boodskap op jou foon ontvang wanneer ons nuwe inhoud plaas. Ek wil ook hierdie geleentheid gebruik om te sê dat ons aan elke een dink wat deur hierdie virus geraak word. Almal wat op hierdie oomblik siek is, almal wat iemand ken of 'n geliefde ken wat in die hospitaal is en worstel om aan die lewe te bly en dalk ook elkeen wat al iemand verloor het. Ons dink aan julle en ons bid saam met julle vir die Here se vertroosting in hierdie baie moeilike tyd. Tot ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.